Hemelse Vader, baie dankie dat ons als gemeente vanochtend voor u kan stil word. Kan besef hoe ons in onszelf tekort kom. Kan besef hoe ons in onszelf van nature geneig is om u in ons naaste te haat, maar dan kom maak u bemoeienis. Dan stel u een eredienst in. Een heilige vergadering, een aparte vergadering van die wereld. U stel self die grens tussen gemeente en wereld. Zodat ons niet soos een wereldling hoef te lyk nie. Zodat ons niet soos een wereldling hoef te praat nie. Zodat ons niet soos een wereldling hoef te dink nie. Maar dat ons in hierdie heilige vergadering afgesonder is om hier te kom leer hoe een ware volgeling van die Messias moet praat, moet dink, moet doen. En dit is ons gebed vanochtend, Vader, dat al die eer in die eredienst u sal toekom, dat ons in die naklank van die reformatie mag erken en belei, sola scriptura, want vanuit die woord word ons getroos en niks anders nie. Ja, hoe baie keer soek ons troos buiten die woord, baie keer gaan ons naar die wereld verhelpen, hoeveel keer stamp ons nie ons koppe, wanneer die wereld ons niet kan troosten. Dit is een troosteloze plek. En daarom dank ons hier dat ons in die wereld is, maar niet van die wereld, nie. Ons is bijwoners. En ons is op pad om ons hemelse burgerschap uiteindelijk op te nemen. Dit alles net genade. Genade wat u bewerk het in en deur u geliefde Seun, Jezus Christus, wat u van die begin af aan ons beloof het. Dat daar een sal kom wat die kop van die slang sal vermorsel, dat daar een sal kom wat in hierdie tye waarin ons leef vir ons die trooster, die parakletos sal nalaat om ons in alles te rig en lei. Vader, ons dankie dat u lief is vir ons gemeente, ons dankie dat u bemoeienis maak met ons gemeente en ons dankie dat ons een lichtende licht en een soutende sout kan wees en dat u een besondere pad met ons stap. En dat ons in u mag roem oor wat u reg gekry het in die gemeente deur die afgelopen paar jaar en wat u elke liewe dag nog in die gemeente reg kry deur u barmhartigheid. Vader, as ons daarvoor wil blind wees, vergewe ons. Vergewe ons in elk geval dat ons so baie keer teenoor die sondig, dat ons soveel keer met dit wat ons doen en dit wat ons praat en dit wat ons dink, u nie verheerlik nie. Bid en vra ons, deur die kragtvolle werk van die Heilige Gees, om ons gedagtes te rig. Ons dankie dat ons nou die woord mag oopmaak, en ons dankie dat die woord ons leer en ons die opdrag gee dat ons vir mekaar moet bid, en dat ons ook die band van die gemeenskap van die gelowiges mag hê. Ons bid vir hulle wat siek is, Vader, ons bid vir hulle wat familielede het wat siek is, vir hulle wat eensaam is en moedeloos is. U ken die gelowiges se lewe midde in die wereld waar ons bly. U ken geloofsvervolging, u ken onveiligheid, u ken alles en elke vrees wat ons in ons harte saamdra. En ons bid dat u ons vrese van ons af sal wegdryf, want die gees wat u vir ons gegee het is nie een gees van vreesachtigheid nie, maar van krag en van liefde en van selfbeheersing. Gee dat ons dit in hierdie tye waarin ons leef sal uitoefen. Vader, dankie vir die woord wat 'n fontein is waaruit ons kan drink. Die woord wat vir ons die weg is, vir ons pad en die lamp vir ons voet in 'n donker wereld. Bid ons nou dat wanneer ons hierdie woord hoor, u kragtig met ons sal praat vandag, deur die Gees, sodat ons nie in 'n routine verval, maar dat ons na die erediens toe sal kom met 'n ware honger binne in ons, vir die brood van die lewe. Spreek nou, Vader, want u gehoorsame kinders luister. Amen. Geliefdes, ons lees saam met God se woord Lukas 24. Lukas 24 vers 13 op 35 is welkom om hier op die bord te volg. Lukas 24 13 tot 35.
Die vraag is nou, ons het laas zondag die opstanding van ons Here Jesus Christus herdenk. Nou wat nou? Gaan ons nou maar net aan tot volgende jaar, dan zal ons maar zien wat gebeur. Misschien vier ons weer Goeie Vrijdag en Paasfeest. En die antwoord is nee. Die opstanding van Jesus Christus het 'n wyer effek op elke mens se lewe. Dit is graag wat ek vanoggend deur die prediking wil uitlig wanneer ons hierdie gedeelte saam lees. En twee van hulle was dieselfde dag op pad na 'n dorp wat 8 mijl van Jerusalem af was, met die naam van Emmaus. En hulle was in 'n gesprek met mekaar oor al die dinge wat voorgeval het. En terwyl hulle praat en mekaar ondervra, kom Jesus self nader en loop saam met hulle. Maar hulle oë was weerhou, sodat hulle hom nie kon herken nie. En hy sê vir hulle, watter woord is dit wat julle met mekaar loop en wissel? En waarom is julle so bedroef? En die een wie se naam Kleopas was, antwoord en sê hom, is u alleen 'n vreemdeling in Jerusalem en weet u nie van die dinge wat in hierdie dae daarin gebeur het nie? En hy sê vir hulle, watter dinge? En hulle antwoord hom, die dinge aangaande Jesus die Nazarener, wat 'n profeet was, kragtig in werk en in woord voor God en die hele volk. En hoe ons owerpriesters en owerstes hom oorgelewer het tot die doodstraf en hom gekruisig het. En ons het gehoop dat dit hy sal wees wat Israel sou verlos. Maar nou is dit vandag, met dit alles die derde dag van dat dit plaasgevind het. Maar sommige vroue uit ons het ons ook ontstel nadat hulle vroeg by die graf was en toe hulle sy liggaam nie kry nie, het hulle gekom en gesê dat hulle ook 'n gesig gesien het van engele wat sê dat hy lewe. En sommige van die wat saam met ons was, het na die graf gegaan en het net so gevind soos die vroue ook gesê het. Maar hom het hulle nie gesien nie. En hy sê vir hulle, o onverstandiges, met harte wat traag is om te glo alles wat die profete gespreek het. Moes die Christus nie hierdie dinge ly en in sy heerlikheid ingaan nie? En hy het begin van Moses en al die profete af en vir hulle uitgelê in al die skrifte die dinge wat op hom betrekking het. Daarop het hulle naby die dorp waarheen hulle op reis was en hy het gemaak of hy verder wou gaan. Maar hulle het by hom aangedring en gesê, bly by ons, want het is amper aand. En die dag het gedaal en hy het ingegaan om by hulle te bly. En toe hy met hulle aan tafel was, neem hy die brood en dank en hy breek dit en gee dit aan hulle. Toe is hulle oë geopen en hulle het hom herken. En hy het uit hulle gesig verdwyn. En hulle sê vir mekaar, was ons harte nie brandend in ons toe hy met ons op die pad gepraat het en vir ons die skrifte uitgelê het nie. Toe staan hulle in dieselfde uur op en gaan na Jerusalem terug en vind die 11 en die wat saam met hulle by mekaar was, wat sê, die Here het waarlik opgestaan en het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad met hulle gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het by die breking van die brood. Ons lees tot sover. Lukas 24 vers 13 tot 35 ons teksvers en ons het gehoop dat dit hy was wat Israel sou verlos. Ons tema vanoggend by hierdie prediking, broer en suster, is die hemelse hartchirurg opereer hopelose harte. Die hemelse hartchirurg opereer hopelose harte. Dit is een van die rouste emosies in 'n menslike hart, is hoop. Mense wat met hoop lewe kan uit 'n dooie situasie uit die onmoontlike vermag. Maar ongelukkig is die teendeel ook waar. Mense wat sonder hoop in hulle harte lewe, is baie naby aan 'n dooie hart. Sonder hoop sak wêrelde in mekaar. Twee uiterstes vind 'n mens in Spreuke 13 vers 12. Onvervulde hoop maak die hart siek. Hoor mooi wat sê Spreuke. As jy hoop in jou hart dra wat keer op keer nie tot vervulling gaan nie, dan word daardie hart 'n siek hart. Maar 'n vervulde wens is 'n boom van lewe. En harte sonder hoop
is ongelukkig die ziekte van ons tijd. Daar is baie redes daarvoor. Dit kan wees dat jij in hierdie tijd waarin ons leven jou werk verloor. Het kan wees dat jij aan een ongeneeslijke ziekte leidt en hoe jij voelt hoe jou gezondheid achteruit gaat en hoe die hoop elke dag maar een beetje minder en beetje minder wordt. Het kan wees dat jij in een zielsongelukkige situatie in je leven vastgevangen is en die plannen wat jij probeert maken om eruit te komen, wil net nie werk nie. Kan wees dat jy totaal en al hoop verloor het vir die toekomst. Want dan sit jy met een siek hart. Maar genadiglik verkondig die opstanding uit die dood van Jezus Christus vanoggend vir ons, dat jy een hartchirurg het, wat bereid is om jou siek hart te opereren. Jezus Christus en die instrumente wat hy gebruik om hier die delicate hartoperatie uit te voeren, is die opstanding, sy opstanding uit die dood. Die opstanding van Jezus Christus uit die dood is die enigste hoop vir een menselijke siek hart. Geleerdes reken dat hoop een van die moeilijkste dinge is om terug te kry as jy dit eerst verloor het. En dit is so, gaan toets dit in jou eie leven. Dit is die, maar genadiglik die kern van die evangelie is dit wat Paulus sê in 1 Korintiërs 15 vers 19 tot 20. Indien ons hoop slechts op hierdie lewe op Christus gevestig is, is ons die bejammeringswaardigste van alle mensen. Maar nou, Christus is opgewek uit die dood. Hoor hoe mooi koppel Paulus die gedachte van hoop aan die opstanding uit die dood. En dit moes hy vir daardie twee hopelose mense met sieke harte leer daardie sondagmiddag na sy opstanding uit die dood. Wat is die nagevolge van die viering van die opstanding van Christus' dood in jou leven? Was het laatste zondag en nou is het voorbij? Nee, ons sien dit in hierdie verhaal van die Emmausgangers. Dit was dit wat in die hart aangaan, wys ook op die gezicht. Kijk mooi, hulle het siek harte gehad, maar vers 17 sê, hulle gezichte was somber, hulle gezichte was bedroef. Jy kon die zwaar kry en die hopeloosheid in hulle gezichte sien. Hoe ironies! Want hulle kom van die Pascha af. Hulle kom van die viering van die verlossingsfees uit Egypte af. Daar behoort by hulle versterkte harte te wees. Daar behoort by hulle ongekende vrede en veiligheid te wees. Maar vir 11 kilometer, vir 60 stadion, sê die meer directe vertaling, vir 60 stadion, 11 kilometer buiten Jerusalem, begin hierdie mense te loop, en al waaroor hulle kan praat, is oor wat met hierdie Pasgafees anders gemaakt het, as ander jaar. Dit is echter voor jou ontliggend, dat die twee mannen op pad sou praat, oor die Pasga. Daar die laaste vlammetjie van hoop, wat in hulle harte gebrand het, is doodgetrap, die oomblik toe Jezus die Nazarener, die een wat hulle gedink het, hulle van hierdie verskriklike Romeinse vervolging, hierdie politieke bestel van die Romeine gaan verlos, toe hy sy laaste asem aan een kruis uitblaas. Hulle weet nie wat om van hierdie dinge te maak nie. Hulle kon vir 11 kilometer makkelijk doen, soos ons baie keer doen, bietjie oor die weer praat, bietjie oor die politiek, wat gaan in die sport aan, maar nee, Jezus Christus' opstanding uit die dood, is vir 11 kilometer hierdie twee manne, se teiken, se denken. Die Griekse woord, die directe vertaling sê, hulle het bespiegel. Die Griekse woord is baie naby dieselfde betekenis. Dit beteken, jy gooi een paar gedagtes rond, sonder om tot een gevolgtrekking te kom. Hy is koninklik in Jerusalem ontvang. Hosanna. Hy het deur die Pascha geëet en hy die nagmaal ingestel. Hy is verraai en hy is gearresteer. Hoor net die klomp verskillende emosies wat hierby betrokke is. Hy is verraai, hy is gearresteer in Getsemane. Sy disciples het van hom af weggevlug. Daar was 'n onregverdige verhoor voor Pilatus en Herodes. Uiteindelik het Petrus hom ook verloon en die rug op hom gedraai. Daar was 'n aardbewing. Daar was 3 ure se duisternis. Daar was Jezus Christus wat aan die kruis uitroep met hoeveel getuies, Vader in u hande gee ek my gees oor en dan sy laaste asem uitblaas. Die vlammetjie van hoop is dood, is geblus. Hierdie leier is aan die kruis vastgespijker. Die disciples is leierloos. Hulle is bezig om uit mekaar te val. 2 van hulle, die Emmausgangers, is klaar op pad terug huis toe. Hulle het gesê, met hierdie wil ons nie meer veel te doen nie. Hulle is in een hopelose wereld bezig om in mekaar te sak.
En dan wordt alles samengevat, die hartseer, die ironie van hierdie twee mannen, wordt samengevat in ons tekstvers, vers 21. Ons het gehoop dat het hy was wat Israël zou verlos. Hoop is een baie breekbare ding, breek baie makkelijk. Als het eerst gebreek is, is dit ook verschrikkelijk moeilijk om aan elkaar te zitten. En als je dit aan elkaar zet, is het dus een kopie wat stik en val, die kraken sit daar. Hopeloosheid is een ziekte wat baie moeilijk genees. En die twee Emmausgangers het precies dit gedoen. Hulle het een muur van hopeloosheid om hulle hart te gaan bou. Jy hoor die hopeloosheid in hulle woorde, ons het gehoop. Dit is alsof hulle wil sê, en dit is precies wat die Griekse taal hier communiceert. Ons het gehoop, eens op een tijd, so paar dae terug, toe hy nog met ons was. Maar nou is hy dood, ons hoop nie meer. Dit het geen verwachting van Jesus Christus nie. En soos hulle hierdie 11 kilometer van hopeloosheid aanpak, is daar eweskielike vreemdeling hier langs hulle. Iemand wat hulle nie ken nie. Wel, dit is seker nie, te snaaks nie. Daar is duisende pelgrims wat uit Jerusalem uit daai sondagmiddag vertrek het na hulle huise toe na die viering van die Pascha. Wat hulle nie geweet het nie, is dat hierdie 11 kilometer een van die bekendste stappies in die wêreldgeskiedenis sou word. Die opgestane Jesus, die hemelse hartchirurg, sluit hom by hulle aan. Want hy weet, hierdie twee manne is in die moeilikheid. En dan vra hy vir hulle vraag. Hy sê nie vir hulle, hier sê ek, Jesus, julle moet in my glo, ek het opgestaan, wat twyfel julle nie? Hy vra vir hulle vraag. Waaroor loop julle met mekaar so in redeneer? Hy ken siek mense se harte. Hy kom nie na hulle toe in 'n oordonderende stemtoon met skerp woorde nie, maar sag sluit hy homself by hulle aan en hy lok hulle uit met 'n vraag om te begin praat oor hulle hopeloosheid. Mense wat hoop verloor het, as jy vanoggend hier sit en jy het hoop verloor, praat daaroor. Want iemand wat hoop nodig het, het 'n oor wat kan luister, net so nodig. En dit is die ongelooflike hoe hopeloosheid jou uitkyk op die lewe totaal en al verander, totaal en al verdraai, en ek wil dit graag ook uit die teks uit lig. Dit maak dat jy dinge glad nie meer in perspektief kan sien. Hoor wat antwoord die twee Emmausgangers. Een hopeloose siek hart maak dat mense dinge heeltemal buiten perspektief sien. In die eerste plek maak hopeloosheid dat jy handdoek ingooi en opgee op jou verhouding met Jesus Christus. Dink mooi daaroor. Jy is hopeloos. Wat help dit toch om te bid? Wat help dit toch om die woord van God te lees? Ek doen dit nou al hoe lank en niks verander nie. Jy gee op jou verhouding met Jesus Christus. Jy begin stelselmatig, nie skielik nie, dag na dag, minder en minder en minder. Een hopeloose siek hart het hierdie twee mense so verblind, hierdie twee manne so verblind, dat hulle nie eers die opgestane Here Jesus Christus in 'n kwestie van 30 cm van hulle self af kan erken. Hopeloosheid maak jou ook blind vir die waarheid. Hopeloosheid maak jou blind vir mekaar. Hierdie twee manne het gehoor dat daar vroue is wat getuig het, die graf is leeg. Ten spyte daarvan is hulle op pad terug huis toe. Hulle sê, ons het hoop verloor hierso, dan ons gaan nou terug huis toe. Hulle moes as volgelinge van Jesus Christus die medegelowiges se woord aangeneem het in Jerusalem. Hulle moes daar geblei het, hulle moes hulle self verblei het, want die Messias het die dood oorwin. Maar hopeloosheid maak dat jy net selektiewe inligting glo. Jy sukkel om 'n prentjie in sy geheel te sien. Jy staan voor so 'n groot skildery, maar jou neus is hier. Jy kan net sien wat voor jou is. En gewoonlik ook, fokus jy net op die negatiewe. Hoor wat antwoord Klopas, een van die, hierdie Emmausgangers, hy antwoord in die verlede tyd. Hoor mooi, Jesus was 'n profeet. Jesus was magtig in dade, hy was magtig in woorde, hy was geliefd onder die volk, en hy was gehaat onder die geloofsleiers, en hy was gekruisig. Alles in die Griekse taal in die verlede tyd. Nou vraag ek jou aandag daarvoor. Hopeloosheid, 'n siek hart, maak dat jy die goeie ou dae teologie bedryf.
Nou wat is dit? Jy is so vastgevang in die verlede, in dit wat Jezus was, dat jy nie meer achterkom wie hy vandag vir jou is. Dat jy nie meer achterkom, hy stap vandag, hy staan vandag hier langs my. Die goeie ou daar, die goeie ou daar. Vandag, een levende verhouding, wil Jezus Christus met jou hê. Hoe hartseer moes het nie vir Jezus gewees het. Twee van sy volgelinge, toe hy een paar dae terug nog nie gekruisig was, moes hy nou so hoor praat. Ons het gehoop, hy was een profeet, vandag is hy niks meer nie, hy is mors dood in die graf, al is daar vrouwens wat sê, hy het opgestaan. Maar intussen is dit nou al die derde dag van het dit gebeur het, sê hulle. Hulle glo nie die vrouwe se getuienis nie. Hulle gedagtes is nog by die kruis, maar nie by die graf nie. Hopeloosheid kan maak dat jy in Godse sorg vir jou lewe begin twyfel. En daarom is Jezus se antwoord aan hierdie manne nou, nadat hulle geleentheid gekry het om te praat, en nadat hulle eintlik 'n klomp snert gepraat het, is Jezus se antwoord aan hulle nie 'n ag sies tog ek kry julle so jammer tipe antwoord nie. Vers 25. O onverstandiges met harte wat traag is om te glo alles wat die profete gespreek het. Hoe wonderlik is dit nie wat Jezus volgende doen nie. Vers 27. Hy het begin om al die skrifte oor hom vanaf Moses en die profete vir hulle uit te lê. Jezus maak sy identiteit aan hierdie manne bekend. Die hemelse hartchirurg is nou besig om daardie siek harte te opereer, harte wat traag is, sê die teks. En sy belangrikste vertrekpunt is die Ou Testament. Dit is asof mense Jezus' stem vandag nog hoor sê, as jy my regtig wil leer ken, lees jou Ou Testament. Dan vat Jezus hierdie twee manne vir 'n les, wat enige gelowige maar net kon droom om van deel te wees. Jezus begin hierdie manne te leer uit die Ou Testament. En hy begin vir hulle te vertel, op elke bladsy van die Ou Testament, wat van hom van toepassing is. Eers by Moses, die eerste vyf boeke van die Bybel. Dan by die profete, en hierdie twee, Moses en die profete, was 'n versamelnaam vir die ganse Ou Testament. Dit was 'n uitdrukking in daardie tyd, om te wys, Jezus Christus is geprofeteer in die Ou Testament. Ek het by myself gedink, heel moontlik 'n paar punte wat Jezus sou uitlig met hierdie twee manne, vir wie hy nou onderrig is, Genesis 3. Word daar nie geprofeteer van die begin af na die sondeval, dat daar iemand sal kom, wat die kop van die slang sal vermorsel nie, en daar iemand is ek. Het julle nie gelees in Jesaja 53, dat daar deur my wonde vir julle genesing sal kom? Het julle nie in die profeet Sagaria 12 vers 10 gelees, dat daar geprofeteer is, dat ek aan die kruis deurboor sal word? Het julle nie van die engel van die verbond gelees in Maleagi 3, ek, Jezus Christus nie? Het julle nie gelees dat Job geskryf het 19 vers 25, my verlosser leef, en hy sal oor die stof opstaan? Gaan dit weer lees, opstanding uit die dood. Jezus Christus geprofeteer in die Ou Testament, Job 19 25, sê Job, wat op 'n ashoop in die lewe sit, hopeloos, my verlosser leef, hy sal opstaan oor die stof van die aarde. Het David nie in Psalm 110 gesê, die Here het vir my Here gesê, kom sit aan my regterhand as jy opgevaar het in die hemel. Dit is mense wat millennia en eeue terug geleef het en hulle kon dit sien. Hoe moet jy dan wees as Jezus Christus vandag langs jou loop en jy is nog steeds blind vir hom? Tot vandag toe nog is daar mense wat toe is, wat blind is vir Jezus Christus, wat weier om te glo dat hy in die Ou Testament geprofeteer word. En die ironie daarvan is, dat dit nie gewone lidmate is nie, dat dit teologiese professore is, dat dit psalm omdigters is. As dit nie so was nie, sou ek dit nie gesê het nie. Jezus het vir jou 'n woord vandag wat so glo, o onverstandige, met 'n hart wat traag is. Nou verduidelik hierdie twee manne wat die hemelse hartchirurg aan hulle hopelose en siek harte kom doen het. Hulle harte is traag, maar nou sê dieselfde manne in vers 32, was ons harte nie brandend in ons, toe hy met ons langs die pad die Ou Testament uitgelê het nie.
Trae, hopelose harte, siek harte, word brandende harte vir Jesus Christus. Jy kan in hierdie opsig dink aan die beeld van 'n veldbrand. Die een oomblik is dit 'n klein vlammetjie, die volgende oomblik is dit 'n enorme uitblusbare vuur. Brandende harte kom nie deur 'n sinode by te woon nie. Brandende harte kom nie deur jou kerkgroei programmetjie waar mense sekere goedjies moet doen en dan ewe skielik is ons soveel nie. Brandende harte kom nie daardeur om 'n erediens, 'n show of 'n vertoning te probeer maak om mense te lok nie. Brandende harte kom deur die selfopenbaring van Jesus Christus deur die woord van God. En so loop Jesus elke tree van jou lewe saam met jou, hier langs jou, selfs in die dae as 'n hopelose siekte. As 'n hopelose siek hart jou blind maak vir hom. Selfs as jou gesondheid drasties agteruit gaan. Selfs as jy jou werk verloor het en wonder hoe jy vir jou gesin gaan sorg. Selfs as jy jou verhouding of jou huwelik nie uitwerk nie, is die hemelse hartchirurg besig om aan jou te opereer. Een van die skrifverklaarders gee 'n pragtige getuienis van 'n seentjie wat aan 'n ongeneeslike hartkwaal gely het. 'n Ongelowige hartchirurg het by hom gekom en hom meegedeel dat hy op hom gaan opereer, maar hierdie operasie gaan nie beteken dat die seentjie langer gaan lewe nie. Dit gaan net die bietjie tyd wat hy oor het, die kwaliteit van sy lewe verbeter. En weet jy wat antwoord daardie seentjie hom? Hy antwoord hom: "Sny maar my hart oop, dokter, want jy sal vir Jesus daar binne vind. Ek weet ek gaan nie meer lank lewe nie, maar hy bly binne in my hart en as ek doodgaan, dan gaan ek na hom toe." Kyk hoe gebruik Jesus Christus die hemelse hartchirurg 'n klein stervende seentjie om 'n ongelowige hartchirurg dadelik tot bekering te bring. As die hemelse hartchirurg vandag jou trae hart aangeraak het en jou hart 'n brandende hart geword het, moenie stil bly nie. Want hierdie man se reaksie in vers 33 is, hulle het onmiddellik opgestaan en na Jerusalem teruggekeer en hulle het gesê, die Here het is werklik uit die dood uit opgewek. Dit herinner ons aan die vier manne van 1 Koning 7 met die velsiekte. Nadat God hulle gehelp het, dan sê hulle die volgende: "Dit is nie reg wat ons doen nie. Hierdie dag is 'n dag van goeie nuus en ons mag dit nie stilhou nie. Kom ons gaan dan en bring dit die nuus aan die koninklike paleis." Dit is die hoop wat die opstanding van Jesus Christus uit die dood in jou lewe en in jou hart vir jou bied. Petrus sê dit, 1 Petrus 1 vers 3: "Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy groot barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood." Hoor mooi. Die lewende hoop, die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Waarlik, die hemelse hartchirurg maak trae, siek, hopelose harte, brandende harte, ook joune vanoggend. Amen.